Baie dankie Hermien dat ek van diens kon wees aan jou en jou familie en vertel die publiek daar buite hoekom jy vir my ingekry het. So, die mense wat ons huis gereeld besoek sal weet ons hondjies was chaos. En ag, hulle was net te lewendig. Ons het bietjie moeilik huis gehou met hulle en ja, ons het hulp nodig gehad om net vir ons te help om 'n bietjie meer beheer te kry oor So ons diere. dis nou Ben en daarso lê Anna. So hulle is nou dark tired en ek sê altyd mos nou let sleeping dogs lie. Alright, so en nou dat ons die, hoe het jy die opleiding gevind? Hermien? Baie baie goed. Net vir die publiek, ons kon dadelik 'n rustigheid vir ons hondjies sien. Ook ons het 'n plan vir wat ons nou vorentoe kan doen met hulle en om elke dag ag, dit pas maklik by jou lewe in, net bietjies te doen, sodat hulle ook bietjie veiliger voel. Ek het nie besef dat daar eintlik so baie sekuriteit en safety kwessies vir hondjies ook is en wat hulle eintlik, daar's redes vir hoekom hulle optree soos hulle optree. Ja, en Dis nou is hulle, wonderlik. ja, nou is hulle definitief, En nou, hoe vind julle na, rustiger. hoe vind julle nou na die opleiding? Is hulle beter vir jou? Baie beter. Rustiger, ja. Die Baie stappies is ook beter, beter. baie rustiger en beter hanteerbaar. Die kinders weet ook beter wat om met hulle te maak. En ja, mense kan by my voordeur inkom en, ja, daar's nie 'n harde geblaf. Ja, So, ag, dis wonderlik nie, ek baie dankie en jy is committed en dis ook hoekom jy die verskil sien, want jy en jou familie is ook committed, hou net aan oefen, want ek sê ook maar, 'n opleiding is nooit klaar nie, so ons hou net altyd aan. Baie, baie dankie net weer eens dat ek vir jou kon help en hou net aan oefen en ek sal opvang weer met jou. Baie dankie. Awesome.